Die jongste navorsing en ontwikkeling in die veevoervervaardigingsbedrijf kom eersdaags by Sun City onder die loep tijdens vanjaarse AFMA Forum. Ons gesels met De Wet Boshoff, die uitvoerende directeur van AFMA, oor die hoofvlakconferentie. Baie welkom. Goedemorgen, baie dankie vir die geleentheid. Verduidelik eerst kortliks vir ons, wat is AFMA's rol in die veevoerbedrijf? Ja, Elsa, AFMA is basis die verteenwoordigende, amptelike verteenwoordigende lichaam van die formele voerbedrijf, en daarbij bedoel ik formeel is vervaardiging van veevoering om weer te herverkoop. Tans is ons op die oomblik 145 lede reg oor Suid-Afrika, sowel 7 lede binnen SADC. En ons poog ook om hierdie hele aksie na SADC streek uit te brei. Sê vir my, wanneer vind hierdie forum plaas en wie behoort dit by te woon? Die AFMA Forum 2016 vind plaas van die 1ste tot die 3de maart. Hoofsakelik alle veevoervervaardigers, insetverskaffers, diensverskaffers aan die bedrijf en natuurlijk alle bedrijven rondom ons bedrijf wat belange het in die waardeketting, word daar verwelkom. Sowel as natuurlijk die studenten, ons nieuwe geslag, wat die veevoerbedrijf moet verder vat. Nou goed, as ek het bywoon, watter type inlichting en aanbiedings kan ek verwaag? Basis die program bestaan uit 9 sessies wat gaan plaasvind oor 2,5 dae. Ons skop basis af met 'n globale sessie wat ons net kyk hoe lyk die totale voerbedrijf in die wêreld. En dit behels veevoere, die verskaffing van roumateriale of kommoditeite wêreldwyd. En dan natuurlik oor ekonomiese sake waar daar 'n inset gaan wees deur die Rabobank van Nederland om vir ons net die ekonomiese sy daarvan te beklemtoon. Dan beweeg ons af na die streek toe. Dan kyk ons na hoe lyk veevoervervaardiging in die streek binnen SADC. Daar gaan kan ek sê aanbieding wees oor Tanzanië en Kenia. En dan begin ons na die meer voeding verwante sake kyk, insette tot die bedryf, natuurlik die byvoegings tot die materiale wat ons in die voere sit. En dan natuurlik begin ons fokus daarna op sessies wat spesifiek fokus op die verskillende spesies. Onder andere herkouers en dan ook na die monogastries wat basis die varke en ook die hoenderbedryf is. Watter rol speel die konsep van veilige voer in 'n nuwe veevoertegnologie? Ja. Die konsep veilige voer, soos jy ook sal sien, ons slag spreek sy feed vir sy food, het ons aangeneem in 2007. Dit is ook amptelik geregistreer as 'n handelsmerk van AFMA. In 2 dekades terug sou mens kon sê die voerbedryf en die voedselbedryf het so bietjie ver van mekaar af weggestaan. Deesdae in die nuwe moderne era is die voerbedryf net so deel van die voedselketting as enige ander voedselbedryf. Daarom sê ons, as jy veilige voer maak, kan die huisvrou verseker wees vir veilige voedsel op haar bord. En die AFMA Forum poog om juist die nuutste tegnieke aan die plaaslike bedryf te verduidelik wat op internasionaal op die horison is, om dat natuurlik die veilige voer vir veilige voedsel te verseker. En natuurlik alle tegniese aspekte daarmee saam word ook ingesluit in hierdie pakkie. De Wet, watter nuwe revolusionêre ontwikkelings kan ons binnekort van die bedryf verwag? As mens kyk na die groot uitdagings wat AFMA as ook Suid-Afrika kan ek sê in die oë staar. Eerstens is dit natuurlik in die voerbedryf hoë kommoditeitspryse. Ek dink ons almal is bewus van mieliepryse wat bo R5000 'n ton is. Soyas wat ons mielies en soyas is ons grootste insette. Beide daai produkte is teen baie hoë pryse tans. So hoë materiaalpryse is een van ons grootste uitdagings. En dan natuurlik het ons nou net op die nuus gehoor van Kossatu wat Eskom se tariefverhogings teenstaan. Natuurlik energie is die volgende groot uitdaging in ons bedryf. En dan kan ons nie uitlaat water en ander infrastruktuur tekortkoming binne Suid-Afrika nie. So daar is 'n klomp uitdagings vir die bedryf. So waarop hierdie nuwe tegnologie natuurlik gaan fokus is, watter nuwe tegnieke bestaan daar en masjinerie bestaan daar om voedsel te vervaardig of voer te vervaardig teen baie goedkoper pryse? Watter nuwe roumateriale kom op die mark of in die wêreldmark wat goedkoper alternatiewe bied vir ons bedryf? En natuurlik watter tegnologie, en natuurlik hier kom GMO's ook op die horison, kan ons ook gebruik wat vir jou groter opbrengste gaan lewer. Ja. Wat natuurlik die prys vir die verbruiker op die einde van die dag gaan laer bring. So die AFMA Forum kyk vorentoe
en bring die nuutste tegnologie en tegnieke vir die lede. Baie interessant en baie sterkte daarmee. Baie dankie. So gesels De Wet Boshoff, uitvoerende direkteur van AFMA. Besoek plaaspublishing.com vir meer inligting. Hier is die jongste verwagte pryse van gewasse.